Dis tyd vir Good Morning Angels op Jacaranda FM en vandag ontmoet ons vir die 9-jarige Siska Botha. Sy is gebore met 'n genetiese probleem wat veroorsaak dat haar sig baie swak is. In 'n stadium het die dokter selfs vir haar ouers gesê dat sy heeltemal blind is, maar hulle het besef dat sy wel net swaksiende is en sy het bril gedra nou al vanaf sy 'n baie klein dogtertjie is, skool toe gegaan vir graad R en graad 1, maar haar sig was net te swak dat sy in die skool kon bly. En nou word sy by die huis onderrig, maar haar ouers het afgekom op 'n spesiale toestel wat haar sal kan help om weer terug te gaan skool toe. En om ons meer daarvan te vertel is haar ma op die lyn, Angeline Botha. Hi. Hoor jy, ek en Daan sit nou net hier gesels oor hierdie apparaat wat nou vir Siska kan help. Vertel ons van hierdie ding, wat is dit? Weet jy, dit is 'n wonderlike apparaat. Dit lyk soos 'n rekenaarskerm, hy word genoem die Smart View 360. Hy het 'n kameraatjie wat aan hom vas is, wat tot 5 meter ver kan opvang. So sy kan 5 meter ver van 'n bord, weet van die skoolbord af sit, met die kameraatjie gerig op die bord, en dan kan sy kan hom by haar vergroot, die grootte wat vir haar ideaal is om te sien, dan kan sy alles volg wat juffrou doen op die bord. Sy mis niks, sy hoef nie op papier te kyk nie, sy hoef nie self te lees nie, sy kan alles, enige ander kind in die skool kan sy alles volg wat juffrou verduidelik op die bord. Wat kos hierdie dan? Weet jy, ons het 'n kwotasie gekry, hy is heidiglik R32,000. Ok, en dis natuurlik nou nie klein geld daai wat rond lê nie. Nee. Maar Angeline, jylle is bezig met 'n fondsinsameling. Vertel ons daarvan. Dis reg. Ons is bezig met Barnyard, wat geskuif in 'n park weer toe. Ons het 2 September het ons vertoning Dancing in the Street wat gehou word. En dan met elke kaartjie wat ek verkoop, kry ek 'n klein persentasie wat hulle dan skenk vir Siska. Ok, en jylle hoop om hoeveel daarmee te kan bymekaar maak? Weet jy, as ons al die sitplekke kan uitverkoop, dan behoort ons so 12,000 te kan kry. So, dis nog so 20 kort? Ja, ons is nog die 20 kort, wat nog baie is. Nou, ons by Good Morning Angels van ons Good Morning Angels Golfdag fonds af, sal baie graag dan die R20,000 wil bysit. So dat Angeline haar apparaat kan kry, so dat sy kan terug aan skool toe. Jy is wonderlik. Dit is 'n wonderlike geleentheid vir haar om met skool te kan aangaan, aangesien sy 'n alleen kind is en dan ook tuis onderrig kry. Die apparaat gee haar die geleentheid om terug te gaan in 'n hoofstroom skool in, wat al haar skills gaan bevorder in die toekoms. Ja, sy geniet vreeslik maatjie, sy geniet die kinders, liefdevol. Ja, sy is maar net, dit is net eintlik 'n plesier om haar te hê. Ek wil net aan Jacaranda sê, verskriklik baie dankie vir die groot donasie wat hulle vir ons gegee. Dit maak 'n groot verskil in ons en hoofsaaklik in Siska se lewe. En dan ook elke een wat bygedra het op enige manier, enige vorm, met donasies, met kaartjies vir Baanjaard wat hulle gekoop het. Alles dra by tot een groot geskenk vir ons. Baie dankie. Ek wil dankie sê vir almal wat kaartjies gekoop het en vir my ma wat so lief is vir my. SMS vat my hand na 42539 om R30 by te dra. Donasies is eenmalig. Besoek die Vat My Hand webtuiste en volg ons op Facebook.